Genadige God en Hemelse Vader, as ons u seëninge moet tel, waar sal ons begin? As ons moet begin om te dink hoe u in ons lewens betrokke is en nog altyd was, en dat u betrokke was in die lewens van geslagte en geslagte voor ons, en selfs nadat ons nie meer daar sal wees nie, dat u nog steeds betrokke sal wees, tot in die fynste besonderhede, tot by die haar wat op die hoof getel is. Ons dankie dat ons by u geborge is en dat u vir ons soveel omgee. Ons dankie vir die liefde wat ons ervaar in u seun Jesus Christus, wat vir ons intree in ons swakheid en ons bely nou vanaand ook weer eens, dat ons swak is, dat ons geneig is tot allerhande verkeerde gedagtes, dat die sonde in ons lewens dikwels voortwoeker, dat ons nie altyd op die regte pad is nie. Ons dankie dat hy vir ons intree in ons swakheid. Ons dankie dat hy vir ons intree in ons liggaamlike swakheid, dat hy ook daar is om vir ons by u in te tree, sodat u genadige Vaderhand altyd oor ons sal wees. Ons bid vanaand vir die werking van die Heilige Gees, waar ons weer eens die woord oopmaak by die Evangelie volgens Lukas. Mag dit vir ons 'n seënryke geleentheid wees, soos u dit bedoel het. Mag dit vir ons wees tot verkwikking van ons siele. Mag dit ons opwek tot nog groter dankbaarheid. Ons bid dit in die naam van ons Here Jesus Christus, die naam wat ons dan ook vanaand beter leer ken. Amen. Nou, ons het verlede keer gekom by die aankondiging van die gebeurtenis wat die hele loop van die wêreldse geskiedenis sal verander. Die engel Gabriël, hy kom lê besoek af in 'n minderwaardige dorpie, Nazareth. En hy deel aan Maria, deel hy hierdie ongelooflike nuus mee, dat sy swanger sal word sonder die toedoen van 'n man. En dan sien ons dat Maria in geloof op hierdie aankondiging reageer. Deel van sy aankondiging is dat 'n bloedverwant van haar, Elisabeth, in haar ouderdom swanger geword het. En dat sy eintlik by Elisabeth sou sien dat die woord wat tot haar gespreek is van God afkom. En dan lees ons nou van hierdie besoek van Maria aan Elisabeth in hoofstuk 1 vers 39. En in daardie daad Maria opgestaan en haastig na die bergstreek gegaan, na stad van Juda. En sy het in die huis van Sagaria gekom en Elisabeth begroet. En toe Elisabeth die groet van Maria hoor, het die kindjie in haar skoot opgespring.
en Elisabeth is vervul met die Heilige Gees. En het met een groot stem uitgeroepen gesê, geseend is jij onder die vrouwen en geseend is die vrucht van jou skoot. En wat het mij oorgekom dat die moeder van mijn Here naar mij toe kom. Want kijk, toe die geluid van jou groet in my oor klink, het die kindjie in my skoot van vreugde opgespring. En salig is sy wat gegloed, want die dinge wat deur die Here aan haar gesê is, sal vervul word. En Maria het gesê, my siel maak die Here groot, en my gees is verheug in God, my saligmaker, omdat hy die nederige toestand van sy diensmaagd aangesien het, want kyk, van nou af sal die geslagte my salig noem, want hy wat machtig is, het groot dinge aan my gedoen, en heilig is sy naam, en sy barmhartigheid is van geslag tot geslag vir die wat hom vrees. Hy het deur sy arm krachtige dade gedoen, hoogmoedig is, en die gedagtes van hulle hart het hy verstrooi. Maghebbers het hy van trone afgeruk en nederiges verhoog. Hongeriges het hy met goeie dinge vervul en rykes met leë hande weggestuur. Hy het sy knegt Israel bygestaan, sodat hy aan sy barmhartigheid sou dink, soos hy tot ons vaders gespreek het, aan Abraham, en sy nageslag tot in ewigheid. En Maria het by haar omtrent 3 maande geblei, en sy het teruggegaan na haar huis toe. Die gedagte wat ons hier kry, is die vervulling van dit wat die engel aan Maria meegedeel het. Sy het swanger geword, die gees van die Allerhoogste het haar oorskadu. As ons net so 'n bietjie terugstaan van hierdie geleentheid, iets wat Lukas vermeld, wat tussen 2 vrouwe plaasvind, en al 2 se ongebore kinders, dan sien ons dat het in termen van die groot wêreld gebeure van daai tyd eintlik 'n redelike, nederige, eintlik 'n geleentheid is wat nie in die wêreld annale enigszins sou opspraak verwek nie. Terwyl hierdie dinge gebeur het, was keizer Augustus, was hy die keizer in Rome, en sy naam beteken, Augustus beteken verhevene, sy eintlike naam was Octavius, maar hulle het hom die verhevene genoem, 'n ander naam wat hulle vir hom gegee het, 'n Griekse naam wat hulle vir keizer Augustus gegee het, was Soter, redder. Want hy het met mag, het hy die hele Romeinse Ryk verenig. Daar was vrede gewees van Irak af tot in Engeland. Ek praat nou van in vandagse terme. Van die noorde van Afrika af tot in Griekeland, die hele Middellandse See, die Midde-Ooste, tot in wat ons Europa vandag ken, Frankryk, alles was onder die Romeine gewees. Die sogenaamde Pax Romana, die Romeinse Ryk wat vrede gebring het. En hier, in hierdie tyd van ongekende menslike mag, ongekende menslike verheerliking, want hulle toe al begin om die keizer te aanbid. Hulle het in Rome en elders het hulle offerplekke gehad waar daar offers gebring kon word aan die keizer. So Augustus het natuurlik Octavius, hy het nie daarvoor gevra nie, maar dit het na sy kant toe gekom en hy het al hoe magtiger geword. So in daardie atmosfeer, hier in 'n klein plekkie in 'n stad van Juda, wat eintlik maar 'n dorpie was, daar kom hierdie 2 familielede by mekaar. En wat tussen hulle gebeur,
is dinge wat nie vir die menselike oog sigbaar is. Die dinge wat hulle gesê het, sal vir niemand sin gemaak het. Maar hulle is deel van een volk, hulle is deel van een groepie mense, wat die Here lang, lang gelede al uitverkies het. Sy kinders, sy volk. Ek gaan terug by die geskiedenis, en ons gaan terug na die tyd van Kain en Abel, en die nageslag van Set. Want Kain, en nadat hy uit die geledere van daardie gesin verband is, het ongelooflike krag en hoogtes bereik, en ons lees van sy seuns, en ons lees van Lamech, en ons lees van hoe baie vrouwens hulle gehad het, en ons lees van geweldenaars wat hulle geword het, die groot empire bouwers wat hulle geword het, die stadsbouwers wat hulle geword het, die veel weiweraars wat hulle geword het, en so meer, en dan lees ons daarvan, Set en Enos is uit sy nageslag gebore, en toe het hulle begin om die naam van die Here aan te roep. Klein groepie mense, wat in hierdie geweldige empire wat daar was, wat aan die Here behoort het, en wat deur die Heilige Gees opgeroep was, om sy naam aan te roep. En dan sien jy daardie geskiedenis verder, hoe daardie ou volkie deur Abraham ontwikkel, en ons sien hierso dat Maria verwys in haar lofsang, hoe die Here bemoeienis met Abraham gemaak het, en dan hoe daardie ou volkie uiteindelik in Egipte land geland het, en hoe hulle daar verdruk was, en hoe die Here hulle ook daar aangesien het, en soos ons in Exodus lees, hulle roepstemme het opgegaan om toe, en hy het gehoor en het homself neergebuig na hulle toe. So dis 'n deurlopende tema dwars deur die Bybel, en as ons in die boek Openbaring kom oor die eindtye, dan sien ons dieselfde ding. 'N klein verdrukte groepie mense wat die naam van die Here aanroep. Hulle ken die Here en die Here ken hulle. Nou, ons het nou van Abraham gepraat. Die stad wat hier in die bergstreek van Judea was, word nie genoem nie, maar dis nou interessant dat Lukas verwys nie na Judea nie, maar hy verwys na Juda, wat natuurlik een van die seuns van Jakob was. Met ander woorde, hy verbind hierdie gebeurtenis ook met die naam aan die beloftes wat aan die aartsvaders gebring is. En nou ja, ons sien in die huis dat Sagaria daar is. Sagaria wat stom is, Sagaria wat nie kan praat nie, Sagaria wat eintlik nou 'n toeskouer geword het. Hy beleef nou al hierdie dinge. Die tyd het nog nie aangebreek dat hy weer sou kon praat nie. Maar Elisabet, sy kan praat. En die kindjie in haar praat ook. Hy is 'n profeet wat profeteer nog voor sy geboorte. En dit is inderdaad wat die engel ook vir Sagaria gesê het, is dat hierdie kind gaan 'n profeet wees. En toe die kindjie in haar opspring, soos dit hier staan, word Elisabet self vervul met die Heilige Gees. Net so, kantaantekening, voetnotakie by hierdie gedeelte, diegene wat sê dat die ongebore baba, dat dit maar nog nie 'n mens is nie, en dat dit maar ontslaag raak van kan word. Nee, ek meen, uit 'n Bybelse oogpunt, as jy hierdie lees, dan besef jy maar, selfs daai kindjie in die moederskoot is alreeds aan God verbind. Nee, alreeds 'n siel wat God ken. Daar's ander gedeeltes wat ook daarvan praat. So Elisabet, toe sy die groet van Maria hoor, toe spring hierdie kindjie in haar baarmoeder op, en sy self word vervul met die Heilige Gees. Reeds van die skoot van sy moeder af het die engel
vir Sagaria gesê, die reeds van die skoot van sy moeder af, sal hierdie kind self vervul wees met die Heilige Gees, ons sien hierdie profesie nou in vervulling gaan. En, sy het met 'n groot stem uitgeroep, salig, salig. Die woord salig beteken uitermate gelukkig, nie net gelukkig nie, maar besonder gelukkig, buitengewoon gelukkig is hierdie vrou. So, dis meer as 'n groet, dit word eintlik dan 'n profetiese uitspraak en bevestig ook die woorde van die engel Gabriël wat hy aan Maria gesê het, toe hy vir Maria gesê het, geseend is jy onder die vroue. So hier word Maria eintlik erken vir dit wat sy gedoen het, dit wat deur haar gebeur het, en dit wat ons elke Sondag nog in die kerk bely, nê, gebore uit die maagd Maria, nê. So hulle ontvang seën op 'n besonderse manier. Besonders ook is die wyse waarop wanneer Elisabet vervul word met die Heilige Gees, dan praat sy in vers 43 van my Here. So sy herken onmiddellik in daardie swangerskap van Maria, wat was daardie klein fetus, noem hulle dit, was nou maar seker nog maar amper seker soos 'n boontjie gewees. Sy herken in bevrugte eiersel, herken sy my Here. Daar's geen teken aan Maria dat sy swanger is nie, baie vroeg in haar swangerskap, maar die kindjie in haar skoot spring op, die Gees vervul haar, en salig is sy wat geglo het, want die dinge wat die Here, wat deur die Here na gesê is, sal vervul word. En dit is ook weer eens met betrekking op Maria, né? Salig is sy wat geglo het. Sy wat niks gesien het nie, maar die woorde geglo het, dieselfde wat ons dan later in Johannes die Evangelie hoor, wanneer die Here Jesus vir Thomas sê, salig is die wat nie gesien het nie en tog geglo het. En nou hierdie lofsang van Maria. Die krag van die Allerhoogste het haar oorskadu. Wanneer ons na hierdie lofsang luister, dan hoor ons iets van 'n ander lofsang wat ons in die Ou Testament van lees, die lofsang van Hanna. Julle ken Hanna se geskiedenis. Hanna was die vrou wat kinderloos was en wat so ernstig elke keer daar by die tabernakel gebid het, né, dat sy swanger sou word, en dan uiteindelik dan kry sy die kindjie, en die kindjie is aan die Here opgedra. Kindjie se naam was toe Samuel, en hy gaan toe 'n baie belangrike rol in die geskiedenis van Israel vervul. En Hanna het 'n lied gesing, en as ons hierdie lied vergelyk met dit wat Hanna gesing het, dan hoor ons presies dieselfde ondertone, selfs eintlik baie keer woordeliks dieselfde. En die gedagte daaraan is dat die Here het hierdie vroue aangesien in hulle nederigheid, in Hanna se geval in haar kinderloosheid. Want Maria was ook maar net 'n ou meisietjie gewees in 'n dorpie wat niks beteken het, onder 'n volkie wat niks beteken het. En die Here sien hulle in, en nou vat hy die nederige en hy verhoog hulle. En dan, soos ons in die res van die skrif telkens maar weer sien, hy vat die hoogmoedige en hy verneder hulle. Soos ons, ek meen, baie grafies uitgebeeld is, byvoorbeeld in die geskiedenis van Nebukadneser, wat so magtig geword het, koning van die Romeinse Ryk, en gesê het, jy weet, daar aan sy krag en sy mag geen einde is nie,
wat eintlik standbeelde gebou het dat mense hom kon aanbid en dan op 'n stadium dan verneder die Here om so dat hy aan 'n vier voet loop en gras eet. Ja. Die Here, dis die geskiedenis van die Bybel. Ja. Dis die geskiedenis van die Bybel. Dis die geskiedenis van God se openbaring dwars deur die Bybel. Die wat hoog is, sal hy afbring. Die wat hulle self verneder, die sal hy ophef. Ja. Die sal hy ophef. En dit het baie meer te doen met net wat die bevrydingsteologie sê, die ekonomiese bevryding en ekonomiese agter. Dit gaan oor jou hartsgesindheid. Hoe staan jy teenoor die Here? Hoe staan jy teenoor die Here? En wanneer Maria hier haar lofsang sing, dan hoor ons inderdaad die psalms. En dit is wat ek vroeër gesê het. Hierdie lofsang van Maria sluit naadloos aan by die psalms. Ons hoef nie 'n skrifberuiming van hierdie lofsang te maak nie, want alles wat hier gesing word is alreeds in die psalms. Ek wil net voorbeeld noem wat nou uit ons bereinde psalms uitkom, Psalm 113. Daar's baie ander hier intussenin verweef. Die Heer wat in die hemel woon, is Psalm 113, wat bo die wêreldvolke troon, is hoog met heerlikheid omgewe. Ja, wie is hoog soos onze Heer? Nogtans sien hy genadig meer op wie voor hom in kleinheid lewe. Die Heer verhef uit as in stof gering is, wat hy tot sy lof laat woon by prinse in hul paleise. Hy skenk onvrugbare sy troos en maak hul moeder van 'n kroos. Loof God met eer en dankbewyse. So, daar kry ons nou typiese voorbeeld van dit wat hier beskryf word. Die Here wat magtig is, het groot dinge aan my gedoen. Heilig is sy naam. Sy barmhartigheid is van geslag tot geslag. Psalm 105, die Heer wat van geen bank weet nie, sal nimmer sy verbond vergeet nie. As jy hierdie so lees, dan kom telkens die een Psalm 103, wat ook na vore kom. Die Here het groot dinge aan my gedoen. Psalm 71, Psalm 126. Die Here het groot dinge aan my gedoen. Wees bly. Kom ons herken hom as die God van ons redding, die God van wat ons in genade aangesien het. Hy het deur sy groot dade, hy het deur sy armkragtige dade gedoen, is Psalm 98. Hoogmoedig is in die gedagtes van hulle hart het hy verstrooi, dis Psalm 33. En so kan ons aangaan. Ons kan maar net daar in ons ou vertaling, daardie kruisverwysingkies daaronder, dan sien die psalms figureer oor ons. So die Here het ons aangesien, die Here het homself bemoei met sy knegt Israel, die Here het sy volk nie vergeet nie, al hierdie dinge kom na vore. Uiteindelik, as Abraham ter sprake kom, dan dink ons ook aan daai belofte wat die Here aan Abraham gemaak het. Abraham, die Here het vir Abraham gesê, uit jou nageslag sal al die nasies van die aarde geseën word. Nee. En dan sien ons dat die Here Jesus Christus deur daardie geslagte gekom het. Nee. En dat al die nasies van die aarde uiteindelik deur hom geseën is. Soos die Here aan ons vaders gespreek het, aan Abraham en sy nageslag tot in ewigheid. En dan nou hierdie laaste gedagte, wat ons hier so kry in vers 56, Maria het by haar omtrent 3 maande gebly. Wanneer ons vroeër lees, dan lees ons dat die engel het vir Maria gesê, dat Elisabeth jou bloedverwant, alreeds in haar 6de maand was. En wanneer ons hier lees, dat Maria het 3 maande lank daar by Elisabeth gebly, dan
kan ons aanvaar dat Maria bij was bij die geboorte van Johannes die Doper. Iets wat, wat mens makkelijk kan verbygaan. Nee. En waarschijnlijk ook al daar die wonderlijke dinge beleef het. Toe Johannes die Doper gebore en die vader Zacharia weer begin praat het en self ook profeties begin praat het. Ja, dit is dan wat ek graag wil deel met julle vanavond oor hierdie gedeelte. Is daar enige vraag?